Goeiemôre, Dok Met wat praat. Ek hou 'n man dop en hierdie man loop gebukkend, krom, rug gebuig en bo op sy rug 'n hele vrag groente. En hy dra hierdie groente en ek kan sien hy kry swaar om hierdie groente te dra, want dit lyk amper of hierdie groente sy knieë wil knak. Maar hy is op pad mark toe met hierdie groente. Dit was nou 'n klompie jare gelede en nou besef ek hierdie ou het nie 'n fiets of 'n stoottrollie of iets om hierdie goeders in te sit nie, maar hy dra hierdie goeders homself en hy het een doel voor oë. Hy is op pad mark toe, want daar by die mark kan hy nou sy goedjies verkoop en hy dra hierdie las en hy dra dit alleen, niemand om hom te help nie. En ek wil vir u verseker, my koning Jesus, as jy laste dra, hy sal dit vir jou dra. Jy hoef nie jou laste te dra nie. Jy hoef nie krom en gebuk deur die lewe te gaan nie. Gee jou laste vir hom, gee jou probleme vir hom en hy sal dit end uitdra. Jy sien, want sy juk is lig. Hy sê dit in die woord van die Here. Kom na my toe. Bring jou bekommernis na my toe. Bring jou laste na my toe. Ek sal dit vir jou dra. My juk is lig en ek sal die las vir jou end uitdra. So moenie jou las alleen dra nie. Moenie dat jou las jou knieë laat knak nie, maar vat jou las, gee dit vir die koning van konings en ek kan jou verseker, Jesus, my God, my koning, my herder, my leidsman, my vriend, my redder, my saligmaker, my geneesheer, my voorsiener, hy is die een wat jou laste sal dra. Herlewingsgroete.